Kry hier alles. Na butter en olie saam smelt. Die waarde is ver die van geld. Die liefde, ons kry hier alles. Hy rol die klip wat in die pad staan, dat illumineer die donker soos die maan. Die liefde, ons kry. Dit bring nasies terug na mekaar. Ja, hy kom. Soveel beter. Môre, klas van 2021. Môre. O, kyk vir madam. Ah, nee, dis 'n bietjie ons hoofmeisie hy. So. Hey. Soms sê hulle liefde maak ons blind. Ek ruil my persepsie vir die siening van 'n kind en as dit so is, haal die kleppe van my oë af, want dan het ek Kan ek die bol kry, asseblief? Waggie. Ga julle nie lekker sokker speel nie? Hoe skop jy? Ja, jy is mos sommer sleg. Nee jong, sê vir my dan, sien ek wel later. Het is mal of wat? Ek doe het eerder voor saam jou gesien word. Wanneer is die goes? Nogal dood. Jo. Daai klink ons lekker in sy koppie. Nou gaan ek en hy. Wie dink hy is hy? Wag, wag, wag. Moenie vir my sê julle het nou gesien wat ek gesien het nie. Waarvan praat sy? Bradley trek net bietjie ons Nee ja. Ek praat van jou en Christopher. Ek het gesien hoe kyk hy. En dat moenie vir my sê jy hou van hom nie. As julle twee mal. Regtig, ek 'n boyfriend. My pa slag my nek af. So what? Jy is nou al mooi en groot. Jy weet mos wat reg en verkeerd. Ja, nou is hy mooi so ook op die skool en boonop nog slim ook. My pa sal my doodmaak. En as julle twee vergeet het, ek is moslim en Christopher is Christen en is teen ons geloof. My ouers is baie streng as ek dus geloof. Dat nie as ek wel môre gaan trou nie. Jy trek daardie brug oor wanneer jy daar kom. Ja, en geniet eers die aandag. Voel jy alles bedek met daai Engelse praatjie van jou. Het julle die blou kool op sy meisie lyf gesien? Dink julle dis sy ouetjie? Kyk hier, hulle, maar die moontlikheid is ook groot dat dit haar pa kan wees because hy is bekend vir die feit dat hy vir hom mense abuse. Hoe ons by die antwoord gekom het, sal julle presies weet. So aan die einde van die dag, as ons kyk waar ons antwoord uitkom, sal julle sien ons kom uit op 31.75%. Haal die kleppe van my oë af, want dan het ek katarakte van kindsbeen af. Gewoonlik is die byt groter as jy blaf en die liefde lei te dood en vir sommige klink dit laf. Dit skei die koring van die kaf, atlete wat stap en draf en dit is die son. Ja, jalla. Ek is nou al moeg van die dag. Skool is nie vir sassies nie. Moeg. Moeg van wat? Ons is reg vandag 'n bietjie. En meneer Jefta het nie soos huiswerk gecheck. Is jy okay? Is daarom stil na tweede pause of dan jy weer aan Christopher? Iman en Christopher kissing. Nee. Los nou die subject voor julle twee weer begin. En ek is ook moeg van die dag. Ek gaan maar net rustig sit en wag vir my lift. Nee, ek het julle gesien, hy meisie wat ek net oor weg gewees het. Julle gesien? Ja. Oh, ja. Maar oh ja, ek het my boek in die klas vergeet. Stap so lank aan, gaan gou terug, man. Die liefde, ons kry alles. So, wanneer kan ek nou huis toe kom? Sy is seker nie ernstig nie. Ongelukkig gaan my ouers dit nie toelaat nie. En indien jy vergeet het, ek is moslim en jy is Christen. Is teen my geloof en is klaar verkeerd om net so saam met jou te staan. Ek weet nie, man, maar ek is lief vir jou. En ek sal enigiets vir jou doen. En ek is lief vir jou ook. Nou sê vir my wat om te doen, sodat jou ouers ook lief raak vir my. Ek meen, ek sal moslim draai vir jou. So begaan Allah, wag. Stop het net daar. Dit is glad nie so eenvoudig nie en dit is nie hoe dit werk nie. Nou sê vir my hoe dit werk. Ek ken jy, ons altyd die mos 'n God. Presies. Maar dit is glad nie so eenvoudig nie. Om moslim te draai, jy doen dit nie net omdat jy lief is vir die persoon nie, maar jy doen dit vir die geloof. Dit is glad nie so eenvoudig nie, Christopher. Nee man, ek wil nie saam ons stry nie. Want dit is so baie tyd saam is en ek wil eerder nie skel nie. Ek moet seker loop voor jou lift kom. Is oké. My suster gaan my kom haal. My ma is dokter toe. Jammer om te hoor van jou ma. Hoop sy is oké. Maar gelukkig vir my kan ek vandag 'n bietjie langer in jou mooi oë kyk. Salam man. Walaikum salam, Boya. Wat soek hy seun by jou? Is dit nie daai Pieter se seun nie? Ek hoop jy dink daaraan om. Hoopie wat die Boya? Boya, hy's 'n goeie seun. Hy's baie slim en hy help my met my wiskunde. Ons is net vriende. Iman, jy weet om alleen met 'n seun te wees is geraam. En boonop as hy nie is moslim nie. Maar Boya, dit is nie regverdig nie. Regverdig. Regverdig. Weet jy wat is regverdig? Terwyl jy onder my dak bly, gaan jy doen wat ek vir jou sê. Finish en klaar. Yes, jongman. Is jy oké? Lyk iets pla? Meneer, hoekom die lewe so onregverdig is? Niemand gaan my ooit geluk hê. Is dit soos die wat 'n man sommer Wag, Christopher. Jy kan mos nie so praat nie. Wat's fout? Praat met my. Dalk kan ek vir jou help. Maar as ek jou nie kan help nie, sal ek wel iemand kry wat jou kan help. Meneer ken mos vir my man. Nou meneer sien, ek hou van haar. Ek hou regtig baie van haar. En as ek kon, het ek sommer vandag met haar getrou. Sjoe. Jongman, jy is mos diep ernstig, jong. Maar daar's nog baie tyd vir trou. Maar wat's fout? En hou sy daarom van jou? Waar nou meneer? Sy hou van my ook. Die probleem is haar ouers. Meneer sien en ons gelowe. Meneer sien, sy is mos moslim en ek 'n Christen. Nou haar ouers sien daai is 'n probleem. Sien jy dit is 'n probleem? Nee meneer, hoor en ek sê ek trou sommer vandag met haar. Ja. Maar ek is bereid om moslim te draai vir haar, meneer. Maar nou praat sy van ek moet nie draai vir haar nie, maar vir die geloof. Nee, aan die einde van die dag sal ek enigiets doen vir haar. Christopher, hoor jy wat jy sê? Jy sê dat jy sal enigiets doen vir Iman. En jy sê dat jy ook jouself in 'n posisie plaas net om vir haar gelukkig te maak. Maar ek dink trou is nie nou 'n opsie nie. Maar wat jy wel moet doen is, julle moet mekaar se aandag eers 'n bietjie geniet. En dan moet julle mekaar se ouers respekteer en mekaar se gelowe. Salam Boeya en Omi. Ek is vroeg skool toe. Mikron se pa het my 'n lift gegee. Ons moet die baie taak bespreek voor skool. Shukran vir alles wat Omi en Boeya vir my beteken. Ek waardeer dit regtig baie. Hoekom is die wêreld so kroe? My pa... Wat's fout, man? Wat het gebeur? Jou pa, wat het jou pa jou gemaak? Nee, wag. My pa het niks gemaak nie. Wel, nie eintlik nie. Hy was nie baie gelukkig om ons toe gister saam te sien nie. En nie in soveel woorde gesê nie, maar hy dink ons twee is net vriende. Iman, kyk vir my. En luister mooi na my. Ek is lief vir jou en ek sal enigiets vir jou doen. Ek sal myself prys gee om jou gelukkig te sien. Even as dit beteken Even as dit beteken. Nee, niks van dit nie. Ek kan besluit neem oor my eie lewe en my eie toekoms en waartoe dit op pad is. Christopher, wat as ons so saam weghardloop? Oor begin in 'n ander plek. Is jy ernstig? Is jy bereid om alles weg te gee vir my? In jou studies, in jou ouers? As jy saam met my is, kan ons mos saam oor begin, opbou op 'n ander plek. Iman, jy weet ek het jou baie lief. Maar kom ons raak nie meer voor nie. Iemand het eendag vir my gesê dat liefde oorwin alles. En as ons mekaar respekteer, gaan ons brûe verslaan. Ek weet dis nie wat jy nou wil hoor nie. Ek weet, ek meen, ek weet nie, ek kan nie self glo wat ek nou vir jou gaan sê nie. Maar kom ons maak 'n verskil. Verander ons toekoms. Net die.